Hallo vrienden, jullie zijn van mij niet geloven, nie, maar na vanochtendse wonderlijke aardappelkoekies sal die huisgesin van mij sê, hulle is alweer razend honger. Wat maak een chef als hij sien sy huismense is honger? Hy offer om vir hulle een steekie te braai, zodat jy die geitjie kan vastslaan. Wat ik vanavond voor ons ga maken is 2 T-bone steaks. Ek se man wat glo as jy braai, moet het 'n T-bone wees. En wat ons gaan doen hier so is, ons gaan die T-bone infuse met heerlijke roosmarijn en een van my groot gunstelinge, Timmy, terwijl ons braai. Nou, een van die geheime is, jy moet nou hierdie kruie lekker vasthou terwijl jy dit braai. Dit doen ons nou met hierdie butcherstout en ek het op YouTube gekyk hoe een mens een butcher's knot vorm. So wat jy nou doen is, jy maak eerst die bokant vast en zodra je met die hele steekie klaar is, dan dop ons hom om en ons doen dit aan die andere kant ook. Ja. Nou om die proces een beetje vinniger te maken, ek het hierdie steekie klaar voorbereid, nou lyk hy so. Hy moet so vir 'n uur of 2 voor jy nou braai, moet hy nou so staan. En wat ons gaan doen is, ons gaan vir hom mildelik met olyfolie heerlijk besprinkel en zwart peper. En zodra dat gedoen is, lekker dik zwart peper, en die wonder van hom is, hy gaan nou heerlijk staan, die geure absorbeer. En wanneer ons hierdie steak braai, gaan er niks van die blare afval. Hy gaan lekker braai en zodra hy lekker gebraai is, gaan ons hom afval, die touw afsny en ons gaan een heerlijke geurige T-bone geniet. Soos julle kan sien is die steak nou perfect voorbereid. En dis nou tyd om die vuur aan die brand te steek wat ek reeds gedoen het. Dis natuurlijk raadsaam wanneer jy met kwaliteit soos hierdie te doen het, om kwaliteit hout te gebruik. Dit help nou nie, jy spandeer een klomp geld op 'n ordentlike stukkie vleis, want jy probeer op die hout bespaar. Nou ja, vriende, en dan natuurlijk baie belangrik, maak een goeie, ware Suid-Afrikaanse rooie oop, soos een alto. Hy werk wonderlik saam met een steekbraai, soos van Hanse braai. En skink 'n glasie vir jou en die vrou in jou lewe. Nou wag jy geduldig tot die vuurtjie uitgebrand is en dan gaan ons op warm kolen hierdie steekie tot perfectie braai. Cheers. Papa, hier laat nog ons is les vir steekie. Ek gaan nou braai. Die gees is reg. Die wyn is aan die min raak. Die kolen is warm. Daar brand 'n klein vuurtjie. Wat meer wil jy hê? Vriende, die groot tyd het gekom. Nou is het tyd om hierdie oukies op die vuur te sit. Soos julle kan sien, hierdie kolen is lieflik. Ons wil hê die geure moet infuse. Daarom gaan ek ietsie snaaks doen. Ons sit hierdie deksel in sodat die rook binne in die steaks, die roosmarijn en timi rook reg rondom die steak waai die hele tyd. Braai hom so 3 minute of 4 minute aan elke kant. My gesin hou van hulle vleis so medium rare tot rare en crispy. En, ja, dan gaan ons verder. Dankie. Die omdraai het gekom. Soos julle kan sien, kom maar baie rook uit. En hierdie steak lyk na allerlieflike sukses. Ek hou daarvan om die vette na binne te draai, daar waar die hitte op sy heel hoog is. En wanneer hulle afkom, dan berei ons hulle voor vir die rusperiode. Die steak is nou klaar gebraai. Dis tyd om hom af te haal. Kyk al die lieflike geur wat daar wegwaai. En ek gaan hulle nou hier insit. En wat nou noodzakelijk is, is om al die geure 'n smaak sensasie soos min te maak. Ek het in die tussentyd 'n bietjie brandewyn in op die vuur gesit. Dit is besig om heerlik te brand. Ons gaan dit nou hier oor die steekie gooi om te vlam by. En wanneer dit klaar gebrand het, dan trek ek 'n stukkie folie oor en ons gaan dan wacht, laat die steak so vir 5 minute rus, voordat ons heerlik gaan sny en eet. Reg, die steakie behoort nou reg te wees, lekker gerus.
En ons haal hierdie oukie uit. Ons gaan hom nou sny. Eerstens moet ons natuurlik die toukie afhaal. Oeh, die geure wat hier uitkom is net so fantastisch. Rustiek. Het herinner aan Italië amper. As een man daar in Florence sit en jy geniet die heerlike T-bone Florentina. Die stuikie sal beslis mamie se goedkeuring wegdra. Vriende, ek sê vir julle dankie vir die kyk. Ons gaan dit nou ook geniet saam met hierdie allerlieflike groente met 'n kaassousie wat my vrou opgemaak het en 'n wonderlike avo en tomatie salsa. Soos menigte ander Afrikaner vroue doen sy haar deel wanneer ek my braaiwerk doen. 2-in-1, wat is beter as dit? Lekker eet, geniet die naweek. Onthou dis paas vrijdag, matigheid voor oog, lekker slaap.